Ja, dis Woensdag en dan wil ek vir jou vra vandag, is daar dalk 'n verband tussen dankbaarheid en blydskap? Kan 'n mens dan nou net dankbaar wees as jy bly is? Robert Emmons, waarskynlik die wêreld se bekendste navorser oor dankbaarheid, het bevind dat dankbare mense gelukkiger is. Hulle het meer energie, hulle is meer optimisties en meer simpatiek, dis interessant, en het meer vergewensgesindheid. Hulle is ook minder materialisties en minder teneergedruk, minder angstig en natuurlik minder jaloers, want dit wat hulle het, is hulle mee tevrede. Hulle is meer tevrede met hulle lewens, selfs met hulle gesondheid, al sukkel hulle om te loop en die kniepyn en alles is nie op, tog wel nie. Hoekom is daar dan so 'n verskriklike sterk band tussen hierdie dankbaarheid en blydskap? Want jy sien, dankbaarheid bevorder ons waardering vir ons lewe en natuurlik maak dit jou positief. En alles wat jy dan ervaar, is dan vir jou positiewe lewensondervindings. Deur dankbaar te wees vir die gawes in jou lewe, kry jy maksimale tevredenheid en vreugde. Jy is dankbaar vir dit wat jy het, al is dit baie minder as die mense af in die straat. Deur dankbaarheid uit te spreek. Om te sê, dankie Here vir vandag, bevorder jy jou vertroue met God. Jy verkondig dit eintlik. As jy besef hoeveel ander mense iets vir jou ook doen, bereik jy hulle ook om te sê, dankie dat jy alweer vandag vir my gehelp het. So dankbaarheid help mense om spanning en trauma te hanteer. Die vermoë om jou lewensomstandighede te waardeer, stel jou dan in staat om negatiewe ondervindings wat jy het, positief te kan interpreteer. 'n Mens hoor mense wat in ongelukke was of in groot operasies was, wat baie slegte ervarings was, wat dan sê, maar gelukkig het dit en dat ook gebeur. Omdat hulle geleer het om die negatiewe ervarings ook positief te interpreteer. Dankbaarheid verhoed dan dat ek my met ander mense kan vergelyk. Dis nie moontlik nie, want ek is net dankbaar vir wat ek het en maak nie saak wat jy het nie, want God seën jou op 'n ander manier. As jy waarlik waardeer wat jy het, gaan jy jou nie met ander mense vergelyk nie. Ons moet nie net 'n bietjie dankbaar wees nie. Ons moet op al ons terreine, op allerlei vlakke, altyd dankbaar wees. Kom ons bid saam. Ja Here, ons wil altyd ons dankbaarheid net hou rondom ons geestelikheid en ons verlossing, en oor die ander dinge in die lewe kla ons. Maar Here, ons wil kom dankbaar wees en dankie sê vir elke faset van ons lewe. Here, ons loof U naam. Amen.